Yes, I'm part of the protest. Those people might want to steal. Yes, yes. Die on them. This is UXI, because he was a one. Goeiedag dames en heren, welkom hier bij Ruilenfees, Persig se skoolgronde, wedstrijd wat nou in die gang is, Overkruin teen Hoërskool die Wilgers. Lekker sonnige dag vandag. Overkruin wat van links naar rechts speel, Wilgers wat van rechts naar links speel. Eerste spanne wat mekaar aanpak vandag. Skramie wat die bal uitbring na die loskakel toe. Loskakel speel hom daar agter toe. Een van die manne wat geduik word daarso op sy kwartgebied. Dan val in die spel. Bal wat weer uitkom hier na die agterlyn toe. Loskakel waar daarso instaan. Overkruin goed op aanval. Slinger die bal daar agter toe. Ongelukkig nie skoon gevang word. En sal nou lyn staan wees. Wilgers wat die geleentheid gaan hê om die bal te kan ingooi. Ongelukkig ken ek nie die spelers name aan die kant van Overkruin nie. Hulle het nie hulle spanlys vir ons ingehandig nie. So ek kan nou nie vir julle sê wie's wie op die veld nie. Ek het wel Wilgers se spanlys, sommer so tussendeur 'n bietjie die name noem. Skeisregter wat nie gelukkig gestaan nie. Lyk soos die Wilgers wat die bal vorentoe verloor het. Overkruin wat die geleentheid sal hê om die skram te voer. Skram af van die Wilgers. Also Vicky Bekes. Overkruin is left to right. Overkruin is left to right. The red ones. Overkruin wat daar so deurbars. Mooi drie wat gedruk word. Daar so skuis 'n bietjie probleme gehad met die klankstelsel hierso. Like of it. Nou uitgesorteer is. Overkruin wat hierso 'n spog drie druk. Eerste punt op die tellbord. Bal wat vanaand buite toe gespeel word. Druk 'n drie daar op die punt. Lyk soos die buitesenter van Overkruin wat die skop gaan waarneem. Taalik 'n moeilike skop.
Lyk of die man links kop. Ons kyk wat maak hy. Streef vorentoe. Tref die bal nie so goed nie. Nie afstand nie, nie rigting nie. Additionele 2 punte gaan nie bygevoeg word nie. Wolgers vat hierdie bal baie hoog skop. Hang in die lug. Wen amper die bal terug, maar Overkruin het toe die bal terug gekry. Bal wat al vorentoe verloor is deur die Wolgers. Kantlyn regter wat hier met die skeidsregter wil gesels. Al iets gesien van sy hoek af. Lyk of hy al praat oor 'n tackle wat hy nie meer gelukkig is nie. Ja. Overkruin wat nou 'n strafskop het. Hulle sal sekerlik na die kantlyn opsoek hierso. Loskakels kop die bal goed. Wen heel wat paar meter veld. Baie goeie lynskop gewees. Hierdie loskakel van Overkruin. Lyk of Overkruin sy 8 sommer hierdie bal in die lyn staan gaan ingooi. Bal word wyd agter gegooi, word reg oor die lyn saam gegooi. 5 slot waar daar so in bars. Stamp so een man onderste bo. Bal kom nou uit en hy loskakel toe. Loskakel sy stap een man. Gee die bal uit na die binnensenter toe. Binnensenter wat baie goed hardloop daar. Gee die bal uit na die buitensenter toe. Te vat gedink om vanaand te speel. Wat teen besluit. Bal wat ingooi word in die lijn staan. Overkruin op aanval. Bal kan nie uit nie naar die achterlijn toe. Loskakel geef een van die voorspelers aan die achterlijn. Hy bars in. Word in die plat geduik. Bal wat afgeneem is. Overkruin wat omgekeerde beset het. Excuse, die Wolgers wat omgekeerde beset het. Die Wolgers nou op aanval. Bal kom uit in die achterlijn toe. Loskakel geef so skuinskop. Overkruin sy loskakel wat mooi teruggeval het. Vang amper die bal mis. Die Wolgers wat allemaal opgedruk het vir verdediging. So woerwoerskop wat hier geskop word. Wolgers steeds op aanval. Loskakel het mooi teruggeval. Hy klop byna een man. Word nou net binnen in die kwartgebied geduik. Besit steeds in die kant van Wolgers. Voorspeler, oeh, die man kan hierdie bal mooi vang. Spat vorentoe uit sy hande uit. Ongelukkig. Vorentoe verloor. Omgekeerde besit. Overkruin wat hy nou op hulle beurt sal kan skram voer. Vaste skram wat gevorm word. Overkruin met die skram voor raasel. 10 wat wag vir die bal. Binnen center. Hy gee so steekskopie deur. Loskakel wat nie kan opvolg. Daar is van die Wolgers wat indryf met die bal. Bal spat hier agtertoe aan die kant van Wolgers. Weer so steekskopie aan die kant van Hoorskot die Wolgers. Bal hop mooi. Word amper gevang deur die 14 vleuel. Maar ongelukkig is die bal weer eens vorentoe verloor. Die Wolgers wat so bietjie onder druk speel. Die manne wat dalk net moet rustig raak. Die geleenthede gaan daar wees. Wanneer het wel daar is, moet die manne dalk net bietjie seker maak. Dat het wel afbetaal. Weer eens omgekeerde besit. Overkruin wat nou weer die geleentheid sal hê om die skram te voer.
En Wilgers wat baie goed doen. En Overkruin hier vast te druk binnen laai kwart gebied. Skram wat nou gevorm word. Skuistrechter nie gelukkig nie, hy sê manne. Nee, staan op, kom ons draai weer. Telling nog steeds 5-0 van die guns van Hoërskool Overkruin. Het van die geleentheid gebruik maak om dankie te sê vir die hoofborg van hierdie fees, Rowland Engineering. Skuitsrechter nog steeds nie gelukkig wel met die skram wat gevorm word nie. Natuurlijk hierdie Rowland Engineering fees wat gehou word deur Bersig Akademie, een jaarlikse instelling. Skuitsrechter op het. Laat ek sy ander aan die lig opsteek vir die medies personeel. Goud ek omloer na een van die manne. Ek soos een van die mannetjies wat net so bietjie liefde kort op die skouer, vooral vir die medies personeel om net so bietjie roompies te smeer. Maar daar met ernstig nie. Vorm word. Wilgers wat baie goed skram hier so. So Overkruin onder geweldige druk. Overkruin wat die bal nie vanaf nou kan uitkry nie. Skuitsrechter wat sê skram het oor gevorm word. Maar Wilgers wat baie goed doen op hierdie stadium om druk te sit onder Overkruin. Bietjie beter lyk op die stadium Overkruin op aanval. Boskakel wat daar gee vir die heel achter. Heel achter gee om uit na nummer 11 Vleon. Hy sy stap, een man stamp een man af. Doen baie goed daar om een paar meter veld te wen. Overkruin ook sê die bal aan hand. Gee die bal uit weer en sê die achterlijn toe heel achter wat weer aan aanbaars. Ons kyk wat doen Overkruin. Skuisrechter wat sê die man was nie op sy voete gewees nie. Oortreding aan die kant van die Hoërskool die Wilgers, Overkruin wat sekerlik die kantlijn sal opsoek hierso. Overkruin wat baie vinnig die tempo lig, sodra die bal aan hand het. Staan wat nou gevoer gaan word deur Overkruin, gooi die bal in. Vyf slot wat die bal mooi syfers vang, gee die bal uit in die achterlijn, de achterlijn gee hem vir een van die flanke daar, heel achter sy stap een man, sy stap nog een man, of hy moes die bal net buiten toe gegee het, maar word nou net op die kwartlijn getackle, gee die bal uit in die rechterkant van die 14 vleel wat daar indruk. Bal nog steeds in die kant van Overkruin. Bal, gee die bal daar vir die buitencenter, hier is een lang slot, nummer 4, wat in bars daar so. Hier is manne oor aan die buitenkant. Kom ons kyk wat maak hy. Gee die bal uit na die achterlijn toe. 13. Buitencenter hier die bal. Sy stap 1 man. Gee die bal uit hier, wyd links. Wyd binnencenter waar hy wacht. 11 vleel wat dood eenvoudig hy bal vang. Hardloop oor. Die bal wat mooi deur die hande gery het na die buitenkant toe. Overkruin weer eens. Die bal aan hand lyk hulle baie gevaarlik.
Wilgers wat nie antwoorde het vir daai vinnige agterspelers nie. Overkruin waar die additionele 2 punte bijvoeg, telling waar dan op na 12-0 toe. Wilgers met die afskop, weer eens een lekker hoge hangskop. Bal wat mooi op naar die kant van Wilgers toe. Eens kijken of hulle iets kan maak. Voorspelers wat hier in bars. Gee die bal nou uit in die achterlijn toe. Loskakel. Hy probeer een man sy stap skies nie. Loskakel daar en ek sien loskakel. Steeds achter. Nou gee hulle vir die loskakel. Loskakel wat net so lichte skoppie gee. Scheidsrechter sê die man was van kant gewees. Sekerlik Wilgers wat nou net die kantlijn sal opsoek. Bietjie nader sal kom aan die doellijn van Overkruin. Nee, die Wolfers wat besluit, hulle gaan eerder aan Lepale toe. Kijk of hulle my telbord druk, my nulle waar hulle vast daar, kijk of hulle dit kan uitvee van die bord af. Tref voor en toe, tref die bal goed, afstand is daar. Ja, skuisrechters wat sê, die bal is tussen die palen. Telling maar nou opbeweeg na 12 punte van Overkruin, 3 punte van de Wolvers. Wolgers wat nou hier op aanval is, loskakel skop die bal hier deur achter toe. Overkruin se loskakel wat wag vir daai bal, wat gaan hy maak? Lyk of hy hom wil in die lug op skop, skop hom reg uit in die lug op. Die doel is 'n skop in die lug op. Vang daai bal amper. Die bal word nou vorentoe verloor. Ongekeerde besit, die Wolgers wat daai bal kan ingooi, so halwe doelloose skop reg uit in die lug op. Maak mooi reg om die bal weer te probeer terugwen. Ongelukkig laat val hy die bal vorentoe in die proses. Bal kom uit hier naar die loskakel. Die loskakel kom net buiten binnencentrum. Binnencentrum kom uit. So, skip pas naar die heel achter toe, waar als we aan die achterlijn hardloop. Bal nog steeds aan die kant. Loskakel hardloop nou mooi. Die bal aan een van sy voorspelers toe. Hy hardloop, baie sterk lijn. Goeie lijn wat hy hardloop. Recht in die middel. Klop een man. Word nou net so 7 meter buiten kan die doellijn. Word hy gestuit maar. Wilgers steeds op aanval. Straf, skeidsrechter wat sê nee. En hy man nie op die grond gelos nie.
Wilgers wat dan nou weer eens die geleentheid gaan hee vir strafskop. Kom ons kyk wat besluit hulle. Sy sê, sy wil vanaf een tikskop nie neem, lyk het vir my. Maak dan nou so, gee die bal uit die na die haker, haker gee hom uit. Een van die voorspelers wat daar achter of af, lyk so 7 flank wens om meter voor en toe. My man het al net te ver gerol, skuistrechter sê, nee, speel aan. Bal kom dan uit in die loskop moet toe, loskop kom geen binnencenter, binnencenter sy stap hom aan die trap binnen toe. Word nou, dier hy selfde man gevang, bal nog steeds in kant van de Wilgers. Een van die voorspelers wat hier so hard loop, Grootseen. Hier die bal weer eens terug hier naar die achterlijn toe. Waie pas hier na nummer 14 vleel toe wat hier op die punt staan. Wat maak hy? Word nou ook plat geduik. Lyk over die man een beetje achter te speel. Skuis terug wat sy, nee, man het nie weggerol nie. Tweede entrering, hier so net, ben ek in die kwart gebied. Wilgers wat nou besluit, hulle sal die kantlijn opsoek. Is omtrent so 7 meter buiten in die doellijn, waar al lijnstand sal wees. Hier so dier Wilgers, Wilgers wat inbars. Hakker wat daai sterk, skies flank, hard op 'n baie goeie lyn. Hy klop een man, natuurlijk hy wat ook daai goeie breek gehad het. Het so paar minute vroeger, Wilgers wat sê dankie. Uiteindelik het hulle 'n bietjie antwoord op 'n Overkruinse vraag. Teken 3 van hulle eie aan. Skuisregter wat ook dan nou met Overkruin praat, te veel strafskop hier binnekant hulle kwart gebied. Loskakel wat nou sal aan die palle toe. Telling dan uit 12-8, skop wat wag. Overkruin wat baie goed gedoen het om terug te kom in die wedstrijd. Op een stadium gelyk of nou baie druk is. Overkruin wat gevaarlik lyk met bal aan hand. Tree voor en toe. Tree weer eens bal, baie goed. Die loskakel wat sy skopskoen saamgebring het vandag. Telling wat hy nou opgaan. 10 punte vir Hoërskool die Wilgers, 12 punte vir Overkruin. Oster som met 15 span, as jy net jylle kooskakkie in die lapa sal gaan haal. Oster, som met 15 span, jy kan jou kooskakkie hier in die lapa gaan haal, asjeblief. Op sy 2 manne om het goud gaan haal, asjeblief. Vriendelike herinnering. So 22 minute verstreek in die wedstrijd, natuurlijk, mannen wat 35 minute aan die kant speel. Die buitencentrum van Overkruin waar die afskop sal waarneem. Skuisterrechter van die mannen nou naar en hoep. Duidelijk daar sal. Hierdie man wat baie gelukkig kan wees, kan nie geloof dat hy wegstap sonder 'n kaart nie. Wilgers wat kantlijn sal opsoek. Loskakel, hierdie loskakel wat 'n goeie skopskoen het, tref die bal goed. Die lijn staan net die bijna 10 meter buitenkant kwartgebied van Overkruin. Wilgers wat hierdie game bietjie omgedraai op hulle beurt aan vallende spelspeel. Akker wat hier ingooi. Lijn staan wat nie baie goed gedoen is nie. Besit verloor Overkruin wat nou bal aan hand het. Loskakel van Overkruin wat hierdie bal net veld afskop. Baie verskop. Wilgers wat basis net vir die bal gestaan en wacht het. Hy so half besluitloos wat hy wil doen met die bal. So half een piesang skop. Skop die bal nie baie ver uit nie. Dalk eerder die bal dadelijk terug gehardloop het, maar hy besluit daar teen. Probeer die bal terugskop. Een klein goukie aan die kant van Wilgers.
Overkruin met bal wat uitkom in die achterlijn van Hoërskool die Wilgers binnen center. Hy probeer een man sy stap, klipharde tackle gewees, tot die so gehoor. Bal nog steeds in die kant van die Wilgers, loskok vooral besluit eigenlijk die bal net, die veld afskok, die verlichting bring vir sy span. Overkruin wat baie gedoen om die bal te kry, hierdie 14 vleel, sy stap in, sy stap nog een man. Na by die kantlijn, lyk of hy net nog binnen is, besit nog steeds in die kant van Overkruin. Hy skamskok wat sy is nie gelukkig moet iets sê, 6 van sy stap daar so. Klop amper een man, waar hy nou plat geduik, skuistrecht wat sê. Nee, die manne wat oor die bal val, vinnig een tikskopje aan die kant van Overkruin. Wat maak hulle Overkruin geel na die loskakel? Die loskakel, wat spot makkelijk net oor die lijn hardloop. En die 3 druk. Derde 3 wat Overkruin nou druk. Loskakel en 7 flank wat hy baie goed gelees het. En die steelkant gespeel, vinnig gespeel. Ek sien die manne het oorgeshift aan die ander kant toe vir verdediging en in die linkerkant het hulle spasie oopgemaak. Telling word dan op na 17 punte vir Overkruin, 10 punte vir Hoërskool die Wilgers. Bolskakel van Overkruin wat nog skop. Wat hier kom met de baie sterk skram, skuisterachter wat ook sê nee. Stutte wat al so afgegaan he. Strafskop vir die Wilgers. Loskokke wat baie groen om hy bal uit te skop. Nummer 14 van Overkruin. Bijna die bal terug in veld en klop. Die bal is op aanval, ons kyk wat makkelijk. Bal word ingegooi. Skoon vang in die lijn staan, 6 vang wat hier zo. Losbreek. Hy ben nog so paar meter veld, optel en drijf. Bal word nou voor in de spat. Net toe hy die bal optel, manne wat bykie oorgretig is. Wat val die bal voor en toe, omkeerde besit, Overkruin wat dan naar die skram kan voer. So, bijna so 33 minuut verstreek in die wedstrijd. Weer eens die medische personeel wat nader geroep word. Een van die manne, ek van een van die manne sy knie wat nie lekker is nie.
6 flank, die Roy's kramp het, lyk of hy so'n bietjie inkepunt loop, maar hy sê vir die skeisregter nee, hy wil aanspeel, is nog nie reg om die veld te verlaat nie, skies, lyk my, Wilgers steeds op aanval hier, nie omgekeerde besit nie, speel die bal uit, Roy's kramp skakel baie vinnig, is om hy man te klop, gee die bal dan uit die, die achterlijn door die man wat binnen te breek. Klop een man, gee die bal dood eenvoudig vir die haker wat aan sy buitenkant haarklip. Baie mooi invullende spel. Die haker wat al van sy skouwer af haarklip. Gee die bal uit binnen toe. Wilgers wat nou weer een antwoord met die breek. 5 punte bijvoeg, telling maar dan op gaan na 17 punte. Overkruin 15 naar die Wilgers toe. Wedstryd wat tamelijk gelijk op is by die stadium. Die skop wat nog moet. Waargeneem word, loskakel van Oorskol die Wilgers, op baie goed skop vandag. Skop van bijna diezelfde plek af as die vorige skop. Seker het sal na die skop altyd wees, wat maak hy? Hy tref die bal, trek hom net links voorbij. Telling waar hy nou blijf, 17 punte vir Overkruin, 15 vir Wilgers. Ek sien julle tweede helfte. Wedstrijd hier so tussen die twee. Ons het nou 10 minuten halftijd. Wees vry. Loop rond, besoek ons stalletjie, soos cafeteria. Hier is wel een plek om my koolrag te koop. Selfs met die manne, hier so by die Kooi Saai.
tweede helft wat gaan begin. Natuurlijke wedstrijd tussen Overkruin en de Wilgers. Wilgers wat nu speel van rechts naar links. Overkruin, kies Wilgers wat van links naar rechts speel. Overkruin rechts naar links. Wilgers wat afgeskopt heeft. Overkruin, ballen aan. Skop die bal hier. Achtste man van Wilgers wat wacht voor die bal. Hij hardloop in. Hardloop één man. Om één man. Bal nog steeds aan de kant van Wilgers. Wilgers schiet die bal hier uit. Voorspelers wat wacht. Die bal uit hier, drie stut wat in een gehaping en hardloop. Bal wat verloor word, Overkruin wat nou op aanval is. Bal wat uitslinger in achterlijn. De achterlijn, buitencentrum wat bal getraad loop. Die bal uit, fop aangee. Trap binnen toe. Bal gesteeds bal in aan. Skystrechter was hier die man net in die bal gelos op die grond nie. Strafskop aan die kant van Wilgers. Ik denk dit is precies wat Wilgers zou gehad het binnen die eerste 2 minuten van die wedstrijd. Wilgers wat dadelijk sê hulle sal palle toe aanlê. Kyk of hulle hulle neus kan voorkry in hierdie wedstrijd. Loskakel van Wilgers. Focus op die skop. Tree voor en toe. Afstand gaan daar wees. Hoe lyk die richting? Nee, hierdie bal wat rechts voorbij is. Sy stap, een man daar sal oorgekryn. Die man wat die bal net veld afskop. Heel achter wat baie mooi gewag het vir die bal. Hy klop bijna een man, word getackle. Losgemaal nog steeds. Gewen deur Wilgers. Bal wat hier kom naar die achterlijn van Wilgers, so skyn skop. Net hulle so skop hier aan die kant van Wilgers. Overkruin wat die bal net vang en merk, skoon vang natuurlijk. Skystrichter wat sê, vry skop. Hy skop die bal. Wilgers wat net wacht vir die bal. Overkruin wat nie rarig opvolg op die verdediging nie. Bal nog steeds aan die kant van Wilgers. Oorspelers wat hier vooral aan die rechterkant besluit links, kom dan nou weer rechts. Dit is slinger, skramskakel wat hier beplaal word. Loskakel gee hom uit naar die binnencenter, binnencenter naar buitencenter. Buitencenter gee hom vir heel achterraas aan die achterlijn. Een van die voorspelers wat al op die kant gewacht het. Bal nog steeds in kant van Wilgers. Gee hom uit aan die skramskakel toe wat op loskakel posiesie staan. Lyk bijna of die skramskakel en loskakel daar posiesies geruil het. Nee, daar is die skramskakel en dan weer terug op sy plek. Omgekeerde besit, Overkruin wat dan naar die bal in hand het. Skystrechter, wat sê dat die man daar oor die bal val. Seel die bal af. Die Wilgers wat dan nou strafskop aan hulle kant het, maar ook een besering. In die oorkant van die veld, nu 7 flank wat bietjie ongelukkig is daar. Excuus, die besering is hier aan die kant. Sewe flank wat ook ongemakkelijk opgestaan het daar so. Een van die Wilgers manne wat van die veld af kom. Die man loop daarom. Lijkt soos die buitencenter van Wilgers wat van die veld af is. Leo Owen. Ik hou hem so dop hier in die hoek van my oog. By die medische personeel, lijkt daar met ernstig nie. Skouwer net so even seer. Excuus, spuit hulle daar die skouwer en die knie. Maar die man lijkt daar nie in te veel pijn nie. Skram waar dan nou gevorm gaan word. Overkruin waar die skram sal voer. Die
Skuistrachter wat dadelijk blaas, hy is nie tevrede met die skram nie. Sê die manne moet dit asseblief oorvorm. Skrom wat gevorm word, jullie steelkant, bal word binnen gegeer daar, Overkruin is op aanval, voorspelers wacht voor die bal in die achterkant, en groot voorspelers word al so indryf, hy wen so 3, 4, 5 meter veld voor en toe, voordeel, Skuistrechter wat hard op sy vlijkie blaas, manne wat nie wegrol daar nie, Overkruin wat nou op hulle beurt die geleentheid sal hê om die kantlijn op te soek, vind in die kantlijn nie, bal wat net weer teruggestuur word die kantlijn af, Overkruin wat al fout maak, nog steeds aan hulle gelukkie, skop die Wilgers die bal nie te ver uit nie, dat is nog steeds die geleentheid hier om die lijn staan te kan voer, op aanval, net die binnenkant die halfgebied, so 10 meter binnenkant die halfgebied van die Wilgers, Bakker wat die bal ingooi, word gevang die in die slot en aan die lijn staan, bal kom uit in die achterlijn, ek gaan vir die binnencenter, binnencenter, hardloop so, skynslijn, naar die binnenkant toe, bal nog steeds in kant van Overkruin. Ja, omgekeerde besit nou, Wilgers wat nou aanval is, binnencenter wat daar binnen toe trap, klop bijna een man, net plat gedijk daar so. Kom ons kyk wat maak hulle, loskakel het weer in sy bal net, veldhofskop, baie goeie skop, hierdie skop kan baie goed wees, hy rol en rol, amper baie goeie skop uit, Wilgers wat baie goed ingekom het, heel achter wat al so mooi recht maak om my bal veilig te hou, maar die Wilgers verdediging verskrikkelijk goed, baie vanaf opgekom, bal wat net hier rond geslinger word, Skuistrechter wat sê, hy is nie gelukkig nie, sê die manne was om, kant, lyk soos of hy sê, hulle was omkant geweest, kan nie mooi sien in die son nie, Overkruin het baie vanaf speel, of die man wat goed afgestamp is, bal nog steeds in die kant van Overkruin, bal wat nou voor en toe verloor is, deur die Wilgers, Overkruin wat baie vanaf getik het en gespeel het, minuten verstreken in die tweede helft. Omtrent so 25 minuut is die speeltijd oor. Overkruin, speel steelkant weer eens, klop een man, word nou Skuistrechter wat weer in sy hand daar uitsteek vir voordeel, word nou platgelijk net binnen in die halfgebied van Overkruin, die man wat op te lijn drijf, hy wen so 3 meter voor en toe, spasie aan die buitenkant, so die man aan die bal net kan vinnig hier aan die buitenkant te speel, voorspelers wat die bal so pop pas wat hy daar geef van die stit af na een van die ander voorspelers toe, nou kom die bal wyd. Lyk soos die buitencenter wat een baie mooie lijn hardloop, klop een man, trap binnen toe, klop nog een man, hardloop recht deur, drie onder die pale aan die kant van Overkruin,
die spasie wat dadelijk oop gaan het in die buitenkant. Overkruin wat het duidelijk sien, speel die voorspelers aan die binnenkant, poppas na die achterlijn toe en die bal wat net vanaf wijd versprei word. Punte onder die palen. Seker die twee punte sal bijgevoeg word. Hierdie manne was glad nie slecht skop vandag nie. Telling maar dan op van 22 punte vir Overkruin, 15 punte vir die Wilgers. Natuurlijk Overkruin wat nog moet aan die palen toe. Tref die bal goed. Tussen die palen. Telling maar dan op van 24 punte vir Overkruin. 15 punte vir die Wilgers. Bal wat voor en toe verloor is deur die Wilgers, Overkruin wat nou die skram sal voer. Overkruin met die bal hier ingooi. Klap die bal terug, die bal is daar deurgekom, het skop die bal net voor en toe. Nummer 6 vang wat baie goed opvolgt also. Onderdruk hier, binnenkant hulle eie kwartgebied Overkruin, het is steeds in besit. Wat gaan hulle maak? Lyk soos hy skramskakel, maar hy bal net bietjie achter te krap, gee hom nie uit. Overkruin met die bal met rente terugskop hier, skop hom tot bijna op die halflijn toe. Bal wat bijna voor te worden, wat doen baie goed om my bal steeds in kant, veilig te hou. Omgekeer op een skynskopje, hy gee om uit, my man vang hom baie goed. Verloor die bal, net toe ek sê, hy vang hom baie goed. Luister. Ja, man wat in die lucht gespeel is. Overkruin wat dadelijk besluit, hulle gaan paal toe aan lee. Telling dan 24 punte vir Overkruin, 15 vir Wilgers. Kom ons kyk of hierdie loskakel 3 punte kan byvoeg.
twee voeren toe, tref die bal met sy linkervoet tussen hierdie palle. Telling word dan op van 27 punte vir Overkruin, 15 punte vir die Wilgers. Wilgers wat die bal na afskop, weer eens bal wat hang, lyk nie of hy bal 10 meter gevorder het nie, Overkruin, wat dan nou een skramsel vat op die middellijn. Plans in die proces, val by die kantlijn uit, skuistrechter wat wel sê, dat Wilgers het die bal voor hem te verloor, toe hy hem afgeklap het van die skramskakel af. So Overkruin sal weer die geleentheid om die skram te kan voer. So 15 minute oor van die wedstrijd. Bal kom uit in die kant van Overkruin. Loskakel, steekskoppie. Van die center wat baie gedaard loop, daar hoog op die bal, hop, perfect. Binnen in die hande in, van die rechter vleuel wat ingewaard loop, daar so in die achterlijn. Verspot makkelijke drie, bal wat in die guns hop van Overkruin. Baie mooi drie, goeie visie dier die loskakel, punte wat aangetekend word dier Overkruin. 14 vleuel wat een pracht drie druk. Telling waar dan nou opgaan na 32 punte van Overkruin, 15 van die Wilgers. Die Wilgers wat bykie die tempo laat sak het. Die manne wat sy koppe hang. Punte vir Overkruin, 15 vir die Wilgers. Die Wilgers wat dalk die tempo gaan moet lig in die wedstrijd. Somtrend so 13 minuut en 20 sekondes oor. En as hulle wil in die wedstrijd wees, gaan hulle met volgende punt aanteken. Hulle probeer baie hard om die bal terug te wen. Overkruin, waar die bal aan die kant het, nummer 6 flank, wat baie goed doen om die bal uit te skop. Maar skuistrechter sê nee, die bal is voor in te verloor in die proces. Wat vorm word, Overkruin aanval is op bal gaan hy loskakel toe, sy stap 1 maand so pop aangee, bal kom uit na die 14 vleel toe, heel achter wat aan die achterlijn is, klop 1 man, klop bijna nog 1 man, bal wat achter toe geslinger word, nie baie skoon pas daar nie, hande wat hulle daar nie steek laas, gooi die bal net by die kantlijn uit. Wilgers wat gaan baie gelukkig wees daar, baie spasie gewees, dalk baie bal op voet gesit het, die in die achterkant van rugby speel het. Baie spoed in die kant van Overkruin, bal wat afgeklap word hierso. Overkruin wat baie goed gelees het, die voorspelers wat hierso gehardloop het vir die onderskep. Maar die Wilgers sien het dadelijk optel en drijf na hierdie voorspelers van Overkruin. Excuse Wilgers. Skuisrechter wat weer eens hard op sy vlekje blaas. Manne wat seer gekry daar so. Skuisrechter wat baie vannacht blaas op beserings vandag. Wat nie kansen nie. Tuurlijk die spelers het veiligheid wat baie belangrik is. In die hoërskoolwedstryde.